In die goedheid en die groot genade van ons God en Verlosser het ek die voorreg om u allemaal bij ons eerste virtuele kampvergadering te kan verwelkom. Omstandighede het ons so gebind dat ons net nie op die gewone manier soos ons altyd traditioneel gewoond is by mekaar kan kom nie, maar toch het die Here gelei en vir ons die deure oopgemaak, sodat ons nog steeds tydens hierdie Paas naweek ons groot God en Verlosser kan aanbid en ook sy kruisdood en soendood vir ons lewens as opstanding in ons lewens kan herdenk. Ja, dit is weer eens sy eerste vir ons, maar toch het die Here ons gelei om op 'n wonderlike manier saam te kan kom en nog steeds deel te kan wees van 'n spesiale samesyn. Jy weet om te dink, dit wat Satan doen om ons van God af weg te hou, kan God omdraai om ons te gebruik om ons juist nader aan hom te bring. En dalk selfs op 'n baie groter wyse as wat sou gebeur het as ons normaalweg by Sir Darwin gekampeer het. Nou, ons tema vir hierdie jaar is Gebruik my. En is bedoel om werklik diep in ons eie harte in te sny. Weet, dis maklik om te sê dat ons konferensie, ons kerk, ons predikant meer betrokke moet raak. Maar die kern is dat God in werklikheid vir jou wag om te sê, hier is ek, gebruik my. Die evangelie is in jou en my hande. En daarom het ons nodig om betrokke te raak, om te kan reageer, sodat God ons kan gebruik. Nou, ons het 'n vol program vir u. Dalk selfs 'n bietjie oorweldigend, maar die doel is baie wyer as net hierdie Paasnaweek. Al die boodskappe van ons 23 verskillende sprekers gaan nog baie lank beskikbaar wees op die konferensie se webtuiste vir u om u dalk 'n hele jaar lank te bedien, maar ook vir u om te kan gebruik om betrokke te raak om daardeur ander mense te bedien. As voorsitter, hiermee my opregte dank aan al die lede van die Afrikaanse Kampvergaderingsbeplanningskomitee, wat vir hulle wonderlike samewerking, opoffering, leierskap en die voorbereiding van hierdie kampvergadering nogal op kort kennisgewing saamgewerk het, regtig mooi saamgewerk het. Dankie vir julle regtig harde werk en al julle beplanning en kennisgewings en dinge. Vooral baie dankie aan ons 6 streke, Pretoria Afrikaanse streek, die Oostrand streek, die Suidwes Gauteng, Noordwes, Limpopo en Mpumalanga streke, wat letterlik saamgespan het, soos al die jare sover, om alles moontlik te maak. As ook dank aan ons konferensie en in besonders die leierskap van Lera Monay du Plessis, ons president. Mag God ons weer opnuut tydens hierdie virtuele kampvergadering die Heilige Gees skenk, wat ons in die liefdevolle arms van ons Verlosser Jesus Christus weer eens net sal vasdruk, sodat hy ons elkeen op 'n unieke wyse kan gebruik om die goeie nuus aan ons bure, ons kollegas en almal om ons te bring wat letterlik sonder hoop lewe. Mag hierdie virtuele kampvergadering 'n gunstige tyd wees waar die warm liefde van Jesus weer eens oor die hart sal spoel en die lewe verkoek ten spyte van ons omstandighede. Dis dan ook my voorreg om deur die groot genade van God die eerste boodskap van hierdie virtuele kampvergadering vanaand aan u te bring. En dit is my bede dat God u sal seën soos ons hierdie naweek tyd spandeer saam met die Here. En voor ons begin met ons boodskap, kom ons maak net die oë toe. Onse wonderlike Jesus, dankie dat u dit vir ons moontlik gemaak het om op hierdie platform nog steeds by mekaar te kan kom en u dood en opstanding op die kruis van Golgotha vir ons te kan herdenk. Dankie Jesus dat u die een is wat saam met ons wil wees. En al het die duivel dit so bewerk dat ons hier kan saamtrek soos altyd nie, het ons nog steeds hierdie wonderlike voorreg om uit die woord uit te leer, in 'n manier saam te kan kom en as 'n eenheid te kan staan en toe te kan laat dat die Heilige Gees ons harte aanraak. Ons vra nou vir die genade in ons harte
Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Vir ons skriflesing nooi ek jou saam met te blaai na die boek van Efesiërs. Efesiërs hoofstuk 4 en ons lees daar vanaf vers 1 tot en met 3. Ek lees vir u uit die ou vertaling of die 53 vertaling, Efesiërs hoofstuk 4 vers 1 tot 3. Paulus praat hier en hy sê, ek vermaan julle dan, ek die gevangene van die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. En ernstig strewe om die eenheid van die gees te bewaar deur die band van die vrede. Ons boodskap vanaand is getiteld In die kerk geparkeer. In die kerk geparkeer. Jy weet ek lees so 'n tyd terug 'n baie interessante artikel wat op sosiale media gesirkuleer het wat vertel het van 'n 20 jare ouwe Lykse Mercedes-Benz SL500 wat op 'n veiling in Brittanje te koop aangebied was. Nou volgens die CEO of die van Coys Spring Classic Auctions wat natuurlik spesialiseer in die verkoop van klassieke ou karre, Chris Routledge, was hierdie net oor die 20 jare ouwe Mercedes vir hulle en 'n baie unieke, besonderse aanbieding gewees, wat natuurlik baie aandag getrek het. Nou, hierdie Mercedes-Benz SL500 was nie net 'n gesogte versamelaars item nie, maar wat haar baie uniek gemaak het, was dat alhoewel sy al oor die 20 jaar oud was, was sy in werklikheid nog splinternuut. Hoeso? Wel, in die eerste plek het sy net 76 myl op die klok gehad. En tweedens was sy al die jare geparkeer in 'n motorhuis. Maar hoe is so iets moontlik? Ek bedoel, wie parkeer nou 'n splinternuwe lykse motor vir 20 jaar in 'n motorhuis? En dit is waar die baie interessante verhaal of storie in werklikheid begin. Nou, volgens die berig was die eienaar van die voertuig 'n sekere baie welgestelde dame, natuurlik 'n vrou, wat vir duidelike redes nie by die naam genoem word nie. Nou, sy het die kar in 1996 as 'n verjaarsdag geskenk ontvang. Maar nadat sy slegs 76 myl met die kar gery het, het sy op die een of ander wyse die kar se sleutels verlê, misplaas of skynbaar iewers verloor, met die gevolg sy kon nie weer die sleutels kry nie, opspoor nie. Nou, in gewone omstandighede, as so iets sou gebeur, ek bedoel sou 'n mens nou net die kar se WIN-nommer vat en na die naaste handelaar gaan en 'n nuwe stel sleutels aanvra, natuurlik teen 'n prys. Maar vir die een of ander rede was hierdie vrou, natuurlik baie ryk, het sy dit nie die moeite werd geag nie, of duidelik was die geskenk nie juist vir haar belangrik nie, of sy het dalk net te skaam gekry om te erken dat sy die sleutels verloor het. Met die gevolg, sy het die kar vir oor die 20 jaar in 'n motorhuis in Knightsbridge, sentraal Londen, geparkeer gelos, totdat dit deur die veiling beamptes verkry is. Nou, 'n normale gebruikte Mercedes SL500 kon maklik tussen $6,000 tot $8,000 verkoop word. Maar daar is verwag dat hierdie model, omdat dit nog basies splinternuut was, vir 10 keer soveel of letterlik net onder 'n miljoen Suid-Afrikaanse rand verkoop kon word. Natuurlik is hierdie Mercedes na so lang staan eers so bietjie opgeknap, weet, die seals is vervang, die rubbers en die consumables, soos wat hulle dit noem, vervang. En 20 jaar se stof is natuurlik weggepoleer. Die kar se afstandsmeter is in die proses natuurlik ook opgebring van 76 myl na 80 myl. En die nuwe eienaar
sou natuurlijk ook een nieuwe stel sleutels saam met die kar ontvang. Sjoe, om te denken, jij is so rijk dat jij een baie dier geskenk vir 20 jaar letterlijk in een motorhuis geparkeer sou los, bloot omdat jij die sleutels verloor het. Nou, hoekom vertel ik dit vir u? Wat het een ou ongebruikte kar, wat voor oor die 20 jaar in een motorhuis geparkeer gestaan het, bloot omdat die eienaar die sleutels verloor het, te doen met my godsdienst? Hoekom vertel ik dit vir u? Wel, denk net, dit is dalk een baie goeie sinnebeeld van die meeste van ons christelike levens vandag. Hoe makkelijk gebeurt dit, dat ons hierdie waarheid met kracht aanvaar en gedoop word, of gedoop is? Je weet, in die begin was ons dalk vuur en vlam gewees, maar vir een of ander rede, kort daarna, het dinge gebeur, en ons het dalk ons geestelike sleutels deur onbedaagsaamheid, misplaas, verlee, of dalk net heeltemal verloor. Met die gevolg, ons is geestelik geparkeer op een kerkbank en daar sit ons en die jare gaan ons maar net stof op. Want wat beteken ons levens behalwe om dalk net een kerkbank warm te hou nie? Wie van u is dalk al 20 jaar, dalk meer, dalk minder in hierdie kerk? Nou al vir baie jare in hierdie kerk geparkeer. En dit, omdat ons geestelike sleutels dalk verloor het. Elke Sabbat sit ons in die kerk, dalk op dieselfde bank, dieselfde ou plek, asof ons geparkeer is. En dalk die ergste, ons het dalk heeltemal gelukkig geraak om te wees soos wat ons is. Of hoe beskryf Openbaring 4 vers 17 nou weer die kerk van vandag Laodicea se toestand? Want jy sê, ek is ryk en het verryk geword en het aan niks gebrek nie en jy weet nie dat dit jy is wat elendig en beklaanswaardig en arm en blind en naak is nie. In ons skriflesing vermaan Paulus die kerk om te wandel waardig die roeping waarmee ons geroep is. Je weet, en in die Bijbel word die christelike lewe waartoe ons geroep word, op baie plekke vergelyk met die woord wandel. Om saam met God te wandel. Maar het jy al ooit daarin gedink, wat beteken dit om werkelijk saam met God te wandel? Hoe wandel jy saam met Jesus? Nou, baie christene dink, om saam met Jesus elke dag te wandel, beteken maar net om jou Bijbel te lees, om te bid, en elke Sabbat in die kerk te kom sit, en na een preek te luister. Maar dink daaraan, wandel beteken toch beweging, iets actief, jy is in beweging. Wanneer jy alleen jou Bijbel lees en bid, en selfs na een preek sit en luister, is jy gewoonlik stil. So, hoe wandel jy saam met Jesus elke dag? Nou kom ons maak het so bietjie prakties, net bietjie prakties. Sê nou, jy dink, ek is 'n wonderlike ou. Ok, kyk, ek is maar net 'n eenvoudige mens. Maar sê nou net vir illustrasie onthalwe, jy dink, ek is 'n wonderlike mens, en jy is mal oor my. Inteendeel, jy respekteer my, jy bewonder my as te ware, en jy wil net by my wees. Ok, ek weet, is dalk vir die meeste van u baie moeilik, maar werk net so bietjie saam met my, werk net saam met my. Sê nou net, jy is nou so mal as oor my, en jy kry 'n geleentheid om 'n bietjie 'n dag saam met my te spandeer. Wow, en dan voel jy so opgewonde om saam met my 'n dag te spandeer. En soos wat jy saam met my loop, kom by ons op 'n plek, en soos ons loop, hier lê 'n klomp papier en plastiek sakke rond, en
Sonder om 'n woord te sê, buk ek net af en ek begin die papiersakke optel en die plastiekbottels optel en ek gooi dit in 'n asblik. Nou sê nie vir my, jy wandel saam met my. Jy dink ek is great. Wat gaan jy nou doen? Wat gaan jy doen? Verseker, gaan jy ook nou afbuk en saam met my die plastieksakke en gemors optel? Stem jy saam? Ja, dis verseker so. En dan gaan ons verder en ons kom by 'n plek dalk by ons gaan eet en dis 'n bietjie vol stof en ek gaan en ek in die kas en ek haal 'n besem uit en ek begin die vloer te vee. Wat gaan jy nou doen as jy my dit sien doen? Onthou jy respekteer my, jy dink ek is wonderlik. Gaan jy nie ook nou dadelik 'n besem soek en my help nie? Of ons kom by iemand wat seer gekry het. Gaan jy nou hom nie saam met my help nie? Verseker gaan jy. Jy sien, om saam met Jesus te wandel, beteken eenvoudig om te doen wat Jesus sou gedoen het in jou omstandighede. Dink daaraan. Ons lewe baie keer passiewe Christelike lewens. En ons dink ons vervul daardeur die wet van God. Maar God wil hê ons moet aktiewe, bewegende Christene wees wat sy hande en sy voete in 'n koue wêreld is. Of soos Jakobus 1:27 dit beskryf as hy sê: "Reine en onbesmette godsdiens voor God en die Vader is dit om die wese en die weduwees in hulle verdrukking te besoek en jou vlekkeloos te bewaar van die wêreld." In die boek Konings van die Eeue, bladsy 121, kry ons hierdie kragtige gedeelte waar Ellen White skryf: "Waar ons ook al gaan, moet ons Jesus met ons saamneem en aan ander toon hoe kosbaar ons heiland is. Elkeen wat die goddelike lig ontvang, moet die pad verlig vir hulle wat die lig van die lewe nie ken nie. Ons moet almal getuies vir Jesus word. Sosiale invloed, geheilig deur die genade van Christus, moet ontwikkel word om siele vir die heiland te wen. Laat die wêreld sien dat ons nie daarop uit is om ons eie selfstigtige belange te dien nie, maar dat ons verlang dat andere in ons seëninge en voorregte moet deel. Laat hulle sien dat ons godsdiens ons nie onsympatiek of streng maak nie. En dan laat almal wat bely dat hulle Christus gevind het, dien soos hy ten behoewe van die mensdom gedien het." Let wel, die kernwoord hier is dien. Om te dien soos Jesus gedien het. Weet 'n familievriend, Sewes Mombers, dalk sal baie van u hom ken. Vertel my so 'n tydjie terug waar hy een keer by die Suid-Afrikaanse Bureau van Standaarde, die SABS was, waar hulle gloeilampe getoets het. Nou, hy vertel hulle was in 'n groot massiewe saal gewees en dan sit hulle so 'n klein liggie in sy koneksie of stander so 10 meter of 20 meter van hulle af weg. Hang natuurlik af van die tipe lig wat hulle toets. Hy sê, en dan sit hulle al die ligte af, in die hele groot saal, alles af. En skielik is dit pikdonker. Ek bedoel, dit is so donker, jy kan nie eens jou hand voor jou gesig sien nie. En dan sit hulle daai klein liggie aan wat hulle wil toets, net daai liggie. En soos hulle hom aansit, sê hy, kan jy daar in die pikdonkerte sien jy dadelik daai klein liggie. Daar ver in die donkerte. Jy kan hom as te ware nie mis nie. Maar die SABS keer die liggie af. Hè? Huh? Hoekom? Jy kan hom ons duidelik sien. Die rede? Ja, jy kan die liggie sien. Maar dit is al. As jy na die liggie moet loop in die donkerte, gaan jy oor die stoele val. Jy gaan in die tafels vasloop en daar staan. Jy sien? 'n Lig se kwaliteit word nie bepaal deur of jy hom in die pikdonkerte kan sien nie, maar wat alles sigbaar word as gevolg van die lig. Sien jy die lig
of die dinge wat sigbaar word as gevolg van die lig. En dit was vir my so treffend. 'N Lig se doel is nie om aandag op homself te fokus nie, maar sodat die dinge, sodat ons die ander dinge kan sien wat sigbaar word as gevolg van die lig. Jy weet, ons dink wanneer Jesus ons beveel om ons liggies te laat skyn, is dit sodat mense na ons moet kyk en ons moet raak sien. Maar nee, wanneer ons waardig die roeping wandel waarmee ons geroep is, sal mense, as hulle na ons kyk, outomaties Jesus raak sien in ons lewens. Jesus sal dadelik sigbaar word in ons lewens, want die fokus is nie op ons nie, maar op Jesus. Weer eens in die boek Die Konings van die Eeue staan daar: dit verheug Christus as sy volgelinge toon dat hulle, ondanks hulle mensheid, in die goddelike natuur deel. Hulle is nie standbeelde nie, maar lewende manne en vroue. Hulle harte verkoek deur die dou van goddelike genade, ontvou en groei voor die son van geregtigheid. Die lig wat op hulle skyn, weerkaats hulle op andere in werke wat gloei van die liefde van Christus. Met ander woorde, ons kan nie in die kerk geparkeer sit en 'n liggie wees waar mense my moet raak sien nie. Nee, God keer so 'n liggie af. En dit is interessant, hoe nader jy aan Jesus as die lig kom, hoe groter sal hy nie net word in jou lewe nie, maar ook, baie belangrik, hoe meer sal jy ander mense raak sien. Hulle vir wie Jesus ook gesterf het en ten alle koste wil red. Dit is hoe meer jy op Jesus fokus in jou lewe, hoe nader jy aan hom kom, hoe meer sal jy ander mense raak sien en hulle dien. En hulle dien, sodat hulle ook gered kan word. Soos 1 Johannes 3 vers 16 tot 18 vir ons sê, hieraan het ons die liefde leer ken, dat hy sy lewe vir ons afgelê het, en ons behoort ons lewe vir die broeders af te lê. Maar wie die goed van die wêreld het, en sy broeder sien gebrek ly, en sy hart vir hom toesluit, hoe bly die liefde van God in hom? My kinders, laat ons nie lief hê met woorde of met die tong nie, maar met die daad en in waarheid. Let wel, dit sê met die daad en in waarheid. So met ander woorde, ek en jy moet doen. Jy kan nie meer net in die kerk geparkeer wil sit, omdat jy dalk jou geestelike sleutels verloor het nie, en dink alles is nog steeds reg nie. Nee, staan op en vat jou winnommer na God toe en vra vir 'n nuwe stel geestelike sleutels. O, hy kan nie wag dat jy hom moet vra nie. Hy kan nie wag nie. Aanvaar weer opnuut Jesus in jou lewe, wat weer jou hart aan die brandse kan laat slaan. Bid en smeek elke dag vir die Heilige Gees, wat jou weer kan geestelik opstaart, sodat jy kan wandel waardig die roeping waarmee jy geroep is, met alle nederigheid en sagmoedigheid, met lankmoedigheid, terwyl jy mekaar in liefde verdra en ernstig strewe na die eenheid, of om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Nou, ek wens jy almal was vanaand voor my as 'n lewende gehoor, want dan kon ek dit soveel makliker prakties gemaak het. Maar nou gaan ek jy vra, weer eens vra om net so 'n bietjie jy verbeelding te gebruik daar waar jy nou sit. Maak gou-gou jy oë toe. Maak net daar waar jy sit jy oë toe en stel jyself voor daar waar jy in die kerk sit. Weet, daar waar jy elke Sabbat sit.
Of dalk, daar waar jy elke dag by jy werk sit, nou in die geestes oog, kyk 'n bietjie na die mense rondom jou, soos wat hulle daar elke sabbat om jou sit. Kyk net aan die kerkmense, kyk spesifiek na hulle, kyk na hulle gesigte. Ek wil hê jy moet in die verbeelding hulle gesigte sien. Kyk, maak oogkontak met hulle. Kyk elke persoon met jou in die gesig. Nou as jy hulle so sien, wat gaan jy daarvan dink as ek vir jy sê dat God jou spesiaal roep? Spesiaal roep om te sorg dat elkeen van hulle eendag in die hemel gaan wees saam met jou. God gee elkeen van hulle vir jou. Dis jou verantwoordelikheid om na elke een van hierdie mense wat jy nou net gesien het in jou geestesoog uit te reik. Wie wat hulle ook al is, of jy nou van hulle hou of nie. Dit is jou God gegeewe verantwoordelikheid om te sorg dat hulle elkeen eendag saam met jou in die hemel gaan wees. Dit is jou verantwoordelikheid. En as hulle nie daar is nie, gaan God hulle persoonlik, gaan God jou persoonlik daarvoor verantwoordelik hou en jou siele, en hulle siele van jou eis. Wow! En as ons na die woord kyk, is dit toch nie wat God van ons elkeen verwag nie? Nou as jy besef en weet, dit is jou verantwoordelikheid, sê vir my, hoe gaan jy nou teenoor elkeen van hulle optree? Gaan jy nou met hulle wil beklei en hulle aanvat oor dinge wat hulle verkeerd doen in die kerk? Gaan jy sleg van hulle praat? Of hoe gaan jy reageer as iemand anders nou sleg van hulle praat? Onthou, dit is jou persoonlike verantwoordelikheid om te sorg dat hulle eendag in die hemel gaan wees. Of sê nou hulle kom vat aan jou oor iets wat jy dalk gedoen het, of iets wat hulle dalk nie reg verstaan het nie. Hulle kom vat aan jou. Gaan jy nou jou toys uit die kot uitgooi? Of gaan jy nou sag en kalm reageer dat jy hulle harte kan wen en vir hulle kan wys dat jy werklik omgee vir hulle? Sê nou net jy oë toegemaak en het iemand nie gesien wat vir die eerste keer in die kerk ingestap gekom het. En jy weet, dit is jou verantwoordelikheid om te sorg dat hy of sy eendag in die hemel sal wees. Hoe gaan jy nou teenoor daai vreemdeling optree? Gaan jy nie nou spesiaal moeite doen om hom te laat welkom voel nie, om hom beter te leer ken nie? Dink net, wat 'n verskil sal dit nie in ons lewens, elkeen se lewens maak, wanneer ons werklik besef hoe nodig ons het om te wandel waardig die roeping waarmee God ons geroep het. Ja, dis maklik om by die kerk te wees, in die kerk te wees, deel van die kerk te wees, maar tog 'n spreekwoordelike geparkeerde Christen te wees. Almal weet waar jy is, almal weet waar om jou te kry, in die kerk, hy is in die kerk, maar toch is Jesus die een wat dalk net na jou hart soek. En hy staan vir jou in wag met 'n nuwe stel sleutel. Amen. Maar God is onse Here Jesus, onse God. Dankie dat U in U groot genade die een is wat ons in U liefde vashou elke dag. En Here Jesus, ons wil vanaand tydens die begin van hierdie kampvergadering na U toe kom en eintlik maak om bely dat alhoewel ons in U kerk is, dalk vir baie jare deel van hierdie kerk is, ons tog nog skuldig is aan die sonde, dat ons in werklikheid maar net in hierdie kerk geparkeer sit. Ja, ons het al baie jare agter die rug. Ons is al
baie jare in hierdie kerk, maar toch nou, net het ons geestelike sleutels verloor. Want ons is maar net in hierdie kerk asof ons geparkeer. O Jesus, mag jy ons weer eens kom aanraak met die Heilige Gees. En ons opnuut tydens hierdie kampvergadering nuut maak. Ons werklik elkeen 'n nuwe stel geestelike sleutels sal kom gee, sodat ons hier kan uitgaan en werklik betrokke kan raak en dien. Here, dat ons kan uitreik na almal om ons, almal in die kerk, asof dit ons verantwoordelikheid is. En ja, dit is ons verantwoordelikheid, dat ons besef dit is ons verantwoordelikheid en dat ons u hand sal vat om ons te lei, om betrokke te raak, om aktief te raak, om te kan sê, hier is ek, Here, gebruik my tot u eer. Ons bid dit in ons verlosser Jesus, se kragtige naam. Amen.